raad, ek soek u insig, ek soek u, dat u vir my die rigting wys waarin ek moet gaan. En ek onthou, want ons, daar's toe nou, wat by my opkom is, wat trek ons aan? Wat se klere trek ons aan? En ek onthou so rukkie terug, het ons gegaan kuier by mense een aand, en ons moes almal aantrek soos 'n karakter. Dis nou nogals iets wat mense baie van hou deesdae. So, ons moes aantrek soos 'n karakter, maar gedurende hierdie aand, word jy nie net dit, lyk jy nou nie net soos die karakter nie, jy begin nou praat ook soos die karakter. So, my dogter was wat nou weer 'n scientist gewees, en sy het die aksent so goed nagemaak van hierdie, ek dink sy was 'n Duitse wetenskaplike gewees, en sy het dit so goed gedoen, dat almal na die tyd van gesê, "Jo, jy doen dit so goed." So ons word toe nou die aand eintlik die karakter soos wie ons aangetrek het. En gedurende hierdie vas sien ek baie keer in die woord, is daar verskeie plekke wat daaroor om aan te trek gepraat word. Ek dink byvoorbeeld aan Herodes, wat net voor sy dood in Hebreërs, in Handelinge, het hy sy kleed aangetrek, sy koningskleed aangetrek. En dan lees ons in Romeine 3, trek die kleed van die lig aan. En dan weer in Romeine 13 vers 14 staan daar, beklee julle met Jesus Christus. En dan die baie bekende Efesiërs 6, waar trek die volle wapenrusting aan. En toe ek hierdie goed so lees, toe kom die vraag by my op, maar wat beteken dit om gekleed te wees met Jesus Christus? Dis groot woorde, dis mooi woorde, dis reg, maar wat beteken dit vir my en vir jou in vandag se tyd, om gekleed te wees met Jesus Christus? En ek wil graag vra, as jy die woord saamgebring het, dat ons sal oopmaak by Kolossense 3, vanaf vers 12 tot 15. Ons gaan dit saam lees vandag, Kolossense 3, vers 12 tot 15. In vers 12 staan daar, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Dan staan daar in vers 13, verdra mekaar en vergewe mekaar, as die een teen die ander 'n klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Sjoe. Ons moet mekaar vergeef, soos Christus julle vergeef het, moet ons mekaar vergeef. En dan staan daar in vers 14, en beklee julle bo dit alles met die liefde, wat die band van die volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers, en wees dankbaar. Nou, as ons hierdie voorafgedeelte, wat voor Kolossense 3 is, nou gaan vers 12 is, gaan lees, dan sal ons sien die hele eerste deel van Kolossense 1 en 2, staan daar spesifiek wie Christus is. Wie Christus is, sy oppergesag, dit wat hy kom doen het. En dan kom ons, wanneer Paulus en Timoteus hierdie brief stuur aan die Kolosse, aan die gemeente van Kolosse, want hulle het goedjies begin optel daar. Epaphras was daar, hy het vir hulle gesê, kyk al hierdie goed wat besig is om te gebeur in hierdie gemeente. En die aanleiding van dit het Paulus en Timoteus hierdie brief aan die Kolosse geskryf. Nou, voorafgaande sal ons sien daar in vers 5, sê hulle, daar's goed wat moet uitgetrek word, daar's goed waarvan ons moet ontslaa raak. Dit staan daar, dit is seksuele sondes, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid, wat van geld 'n god maak. En ons sien dit ook in vers 8 waar daar staan, ons moet van die volgende ontslaa raak, kwaad wees, woede, buie, gemeenheid, gevloek, vuil taal moenie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Nou wanneer hy sê, ons moet hierdie goed uittrek,
dan maak ons eintlik plek vir die nuwe goed wat ons moet aantrek. Nou dink ek vir 'n oomblik hoe dit sou wees as jy nou daar in die teater lê. En hier kom die dokter aan en hy lyk soos of hy nou net van die motorwerktuigkundige afgekom het. Inteendeel, of hy die motorwerktuigkundige is. Sy hande is lekker vol grease, sy overalltjie, sy oorpak is lekker vuil en baie onhygiënies, lyk dit mos vir 'n vrou, want ek weet almal sukkel altyd om die goed skoon te kry. So dit is nie maklik om dit skoon te kry. Dink vir 'n oomblik hoe dit sou voel wanneer ek daar lê op die teaterbed en hier kom die dokter aan en die grease sit so aan sy hande. Hy sal net sê, nie naby my nie asseblief, nie naby my kom nie. Hoe sou dit gewees het as ek vanoggend hier opgedaag het met my oefenklere en my tekkies? Sou ons dalk heeltemal uit ons plek gevoel het? Want sjoe, ek het nou 'n baadjie aan, maar lyk my ons gaan oefen vandag. Ons moes eintlik oefenklere aangehad het. So dit wat ons dra, dit bepaal ons posisie. Ons posisie bepaal, ons kan dit omdraai, dit wat ons dra. Nou as ons gaan sê, beklee julle dan is dit vir my so mooi, want daar staan daarna, as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes. En al is dit al wat iemand vanoggend hier wegvat, dan is dit goed. Want hoe is dit dat ons so baie verwerp voel? Ons voel so baie eenkant en alleen. Ons voel so weggegooi deur die wêreld. Ons voel so nie geliefd nie, asof niemand van my hou nie. En hier kom gee God vanoggend vir jou en vir my die identiteit wat hy vir ons gee. Hy sê, uitverkorenes van God. En as ons in vers 11 gaan lees, dan sien ons, daar's niemand uitgesonder nie. Niemand is uitgesonder nie. Jesus het vir elke liewe persoon aan die kruis gesterf, omdat hy vir elke liewe persoon so lief het. Die keuse lê by my en by jou, of ons vir hom kies. Uitverkorenes van God, heiliges, afgesonder. Wees aan my gehoorsaam, ek gaan jou help. Heilig, geliefdes. Ek het jou lief, sê die Here. Ek het jou so lief. Ek het jou aan die kruis gesterf toe jy nog 'n sondaar was. Ek is vir jou so lief, net soos wat jy is. Dit is die identiteit wat God vir ons gee. En dan staan hier, beklee julle dan. En dis vir my so interessant, dat dit nie andersom is nie. Daar staan nie, hoorie, julle moet eers, en ons gaan nou hierdie karaktereienskappe, gaan ons nou bietjie deurgaan, maar daar staan nie, hoorie, jy moet nou eers gehoorsaam wees, jy moet nou eers sagmoedig wees, jy moet nou eers nederig wees, en dan gaan ek vir jou hierdie identiteit gee nie. So jy moet werk vir dit. Nee, dis andersom. Jesus Christus het hierdie identiteit vir ons kom gee, en daarom gaan ons nederig wees, en gaan hy ons nog help ook daarmee. So dis vir my so mooi gewees, toe ek dit besef. So ons dra wat ons posisie is. Of dra ons wat ons posisie is. As ek en jy vanoggend aan onsself dink, leef ons soos geliefdes van die Here. Iemand wat so geliefd is, dat Jesus aan die kruis gesterf het vir jou net soos wat jy is, vir my net soos wat ek is. Of leef ek soos iemand wat heilig gemaak is deur die Here? To be set apart. Leef ek so? Of getuig my lewe van deel van dit wat hier op die aarde aangaan? Ons sê so baie daai, en dis absoluut die waarheid, van ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Maar leef ons so? Ons sê baie keer, ja, ek is so ontrou, maar die Here is getrou. Hoe lyk my ontrouheid? Of is ek maar tevrede daarmee, om die kleed van ontrouheid aan te trek?
Is ek maar tevrede met hoe my lewe lyk, wanneer iemand my pad kruis, wat ook Jesus nodig het? En dis die voorbeeld, dis die kleed wat ek dra. Is ek tevrede daarmee? En vanoggend, dis vir my so mooi, ons gaan wel later daaroor praat. Vanoggend gaan dit glad nie om dolksteekies te kry, om mekaar met dolke te steek nie. Daar staan in hierdie selfde woord, ons moet eers die balk uit ons eie oog uithaal, voordat ons die splint uit iemand anders se oog uithaal. So hierdie is nie om judgmental, as ek die Engelse woord gebruik, te moet wees nie. Hierdie is 'n barometer vanoggend vir my en vir jou elkeen in ons persoonlike lewe met die Here, om te gaan sê, waar staan my barometer met die volgende? Ek hoef dit nie aan enige iemand anders te verduidelik nie. Dit wat ons vanoggend gaan hoor, is tussen my en die Here. En tussen elke een van ons en die Here. Waar staan my barometer? Wat trek ek aan? In die boodskap staan daar, God het julle gekies. Julle is sy spesiale mense in die wêreld. Hy's baie lief vir julle. Daarom moet julle die klere aantrek wat by julle pas. Ons moet dra wat vir ons gegee is, om te ervaar wat aan ons gegee is. Ons moet dit aantrek. Wanneer ek die heeltyd glo, ek is nie geliefd nie, dra ek nie die kleed van geliefd wees deur die koning van die konings en die Here van die Here nie. Ek dra die kleed van verwerping. Ek dra die kleed en weer eens, dis nie om 'n vinger te wys nie. Dis nie om 'n dolk te steek nie. Hierdie is vanoggend die barometer waarin ek myself van vra, Here, waar staan ek met hierdie? So watter klere moet ons dan aantrek? Daar's 5 van hulle. Dit staan in vers 12 waar daar staan innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid en lankmoedigheid. Die boodskap sê, jy moet baie vir ander mense omgee en gaaf met hulle wees. Wees op jou plek en moenie te veel van jouself dink nie. Moet ook nie ongeskik met ander mense wees nie, maar hanteer hulle mooi. Ek het verlede week gedeel en dit was vir my so 'n oomblik gewees. Pastoor kom hier ingestap met so 'n bossie blomme. En hy sê vir my, die vrou gee dit vir jou. Dis iemand wat 'n pad met my gestap het. Na wie ek baie opkyk in die besigheidswêreld maar dit wat sy vir my beteken het, was baie meer as 'n besigheidswêreld betekenis. Dit was in daai tyd wat ek weggekruip het vir die kerkmense. Dit was in daai tyd wat ek net by Jesus wou sit, want ek wou nie die vingers kry, en dit klink miskien vanoggend veroordelend, dis glad nie my bedoeling nie. Maar ek dink julle hoor my hart vanoggend as ek sê, baie keer is mense bang vir wat hulle gaan kry, wanneer hulle in die kerk instap. Hoe lyk ons klere? Pastoor is nou baie verontwaardig. Ja, ons kerk is 'n kerk waar daar kruis op is, vir genesing, vir hospitaal, vir siekes, dit is so, daar sy pastoor, daar lag pastoor nou weer. Dit is so, dis die waarheid, ek maak nou grap daarvan, maar dit is die waarheid. Maar, want dis Jesus se hart, wat ek beleef het verlede Sondag, is ek het sommer in trane uitgebars. Want elke een van ons, en ek het dit in die hallo sê gedeel, maar elke een van ons het 'n pakkie wat ons dra. Kyk, ons huis lyk aan die kant, wanneer jy daar instap. Maar wanneer jy die laaie ooptrek, dan is dit bitter deur mekaar. En iemand kom kuier vir jou, en jy vat net die goed en druk dit net, ek sal dit later uitsort. Ons doen presies dieselfde met ons lewenshuis, ons lewenslaaie. Alles lyk in beheer, alles lyk reg. Ons huis is aan die kant, maar ons laaie is vol goed gestop. Verlede Sondag, toe ek die bossie blomme ontvang, toe sit net, sy weet nie eers die pakkie wat ek dra nie, maar sy weet ek dra 'n pakkie. En dit was blomme wat by 'n ander funksie gebruik was,
Maar sy het aan my gedink op daai oomblik. En sy stuur vir my die bossie blomme. En my opmerking verlede Sondag was, mag ek en jy ook die een wees wat 'n bossie blomme vandag vir iemand bring. Want almal van ons dra 'n pakkie. En die lewe is klaar genoeg. Maar as ek en jy vandag hier sit en ons is eerlik, hoe tree ons met mekaar op? Ja, kyk, Jesus was nie 'n swakkeling nie. Jesus is toe hy op aarde was. Hy is nie 'n swakkeling nie. En wat reg is reg. En die waarheid is die waarheid en ons staan op die waarheid en ons staan op die woord, want dis wat hy sê. Ek praat nie hier van swak wees en maar net alles laat gaan nie. Nee, glad nie. Wat ek hiervan praat is om Jesus se kleed aan te trek. En wanneer ons vrees vir God, waaroor ek vanoggend ook al 'n paar keer dit genoem het, wanneer ons vrees vir God, is sonde en Jesus hou nie daarvan nie, maar die mens is die mens en Jesus is lief vir hom. So lief vir hom dat hy in die kruis gesterf het. En dan wil ek doen wat God wil hê ek moet doen. En ek wil nie doen wat God nie wil hê ek moet doen. Dis vrees van die Here, nie bang wees nie. So innerlike ontferming, en dis iets wat ek al so mooi ervaar het hier by Kerigma. Wanneer iemand hier voorkom staan, en ons bid vir iemand, of daar in die banke is, en ons bid vir iemand, en iemand huil, dan huil ons saam. Wanneer iemand bly is, klap ons hande, en ons spring op en af, want ons is saam bly. En dit staan so in die woord, dit staan in Romeine 12 vers 15, wees bly saam met die wat bly is, en huil saam met die wat huil. Filippense 2 vers 2 sê so mooi, moenie gedurig met mekaar stry en beklei nie. Konsentreer liewer op die dinge waaroor julle saamstem. Wees lojaal teenoor mekaar. Voel saam, streef saam, doen saam. As julle dit doen, sal julle my regtig baie bly maak. Die tweede ding wat daar genoem word is goedertierenheid. En dis ook deel van die vrug van die Gees. Wanneer ons goedertierenheid in ons lewe, die baadjie van goedertierenheid aantrek, dan is dit ook die vrug van die Gees wat daardeur weerspieël word. Efesiërs 4 vers 32 sê, behandel mekaar mooi en goed. Laat dit vir ander lekker wees om by julle te wees. Sien mekaar se foute oor, net soos God julle foute oor gesien het, omdat julle Jesus in is. Ek het 'n vraag. Sê nou maar ek en my vriendin sit nou hier, en ons is in 'n ewige stryery betrokke, en iemand stap in hier by ons, voel mens die atmosfeer? Ja, is dit lekker om daar te wees, of voel dit, ek kom weer nou terug, hoor? Nee. Dit is net so. Jy wil nie deel wees daarvan as jy kan voel, daar's 'n atmosfeer nie. Ons moet die baadjie aantrek van sagmoedigheid, om te weet, ons het, laat ek nou net seker maak, van goedertierenheid, nou is ek heel van die storie, ons moet die baadjie van goedertierenheid aantrek, van regtig omgee vir mekaar, vriendelik wees met mekaar. Dan nederigheid. Nou nederigheid het ek in my hele lewe lank gedink is iets van jy moet net nie te veel van jouself dink nie. En die Bybel sê dit ook. Maar ek moet eintlik min van myself dink, dan sê ek nou nederig. Maar nederig is nie om min van jouself te dink nie. Nederigheid is om min oor jouself te dink. So alles gaan nie net oor my in die lewe nie. Ek is nie minderwaardig nie, want ek is geliefd. Ek is uitverkies. Ek is geliefd. Ek is uitverkies. Ek is heilig gemaak deur die Here. Dis my identiteit. So ek hoef nie min van myself te dink nie. Maar ek dink min oor myself. Want alles in die lewe draai nie net om my nie. Daar's ander ook. En wat so belangrik is, ons tema hierdie jaar is as een. Laat ek net 'n slukkie water vat. Kyk, hierdie raak nou gevaarlik. Voel nou regtig vir my, ek weet nou nie of ek dit nou van die kansel af mag sê nie, maar ek voel nou regtig, vandag preek ek die spoeg soos pad, so, maar in elk geval, ek sal Dinsdag raad kry daaroor. As een is ons jaartema, so om in eenheid te wees, wat is dit wat verhoed dat ons in eenheid kan wees? Een van die grootste dinge,
Trots. Ek wil nie my knie buig nie. Ek gaan nie inval by julle nie. Julle kan maar inval by my. Alles gaan oor my. Dis een van die groot dinge, hoekom ons nie as eenheid kan saamleef nie. En dis ons jaartema. So Filippense 2 vers 3 en 4 sê, moenie net aan julleself dink of heeltyd aandag soek nie. Wees liewer maar die minste, sodat ander mense die meeste kan wees. Niemand moet net aan homself dink nie. Elkeen moet aan ander ook dink. Efesiërs 4 vers 2 sê, moenie voor op die wa wees nie, en behandel ander mense, sodat dit vir hulle lekker is om by julle te wees. As iemand jou kwaad maak of jou irriteer, beheer jouself steeds deur mooi teenoor hom op te tree. Laat liefde julle lojaal teenoor mekaar hou, ook wanneer julle voel, julle het nou eers genoeg van mekaar gehad. Ek het spesifiek hierdie gevat, want dit is vir my so mooi Afrikaans wat ons nou praat. Die Heilige Gees het van ons een hegte span vir God gemaak. Hierdie een wees en saam wees, moet ons tot elke prys bewaar. Mag ek dit weer sê? Mag ek dit weer sê? Hierdie een wees, eerste, die Heilige Gees, het vir ons 'n hegte span gemaak. En hierdie een wees en saam wees, moet ons tot elke prys bewaar. Ons moenie toelaat dat enige iets tussen ons kom wat die goeie verhouding tussen ons bederf nie. God is nie verdeel nie. Om in eenheid te wandel, moet ons nederig wees. So ek sê weer, nederigheid is nie om min van jouself te dink nie. Dis om min oor jouself te dink. Nou die volgende kwaliteit wat ons vanoggend van lees, wat ons moet aantrek, is dan sagmoedigheid. En sagmoedigheid is 'n karaktereienskap, dis 'n geaardheid van iemand, om saggeaard, geduldig en verdraagsaam te wees. Dis vloekwoorde in vandag se tyd, daai voel dit vir my. Geduldig, wie van ons, wie is so geduldig, dat die wêreld kan Thomas wonderlik, kom wys ons hoe lyk dit. Geduldig, verdraagsaam. Ag kyk, as daai rye so lekker lank is, en dis nou belydenis volgend. Maar as ek aankom by 'n plek en ek sien daai ry staan tot daar, dan sê ek, ek sal weer môre kom. I do not have the time for this. Dis lelik, ek weet. En die Bybel sê ons moenie. So, maar iemand wat saggeaard, geduldig en verdraagsaam is, wat nie vinnig kwaad word of wraak soek nie, en wat sy optrede en woede beheer volgens regverdige en goddelike beginsels. Dit is so mooi, sagmoedigheid wat ons moet aantrek. Lankmoedigheid, dis daai enetjie, geduld. Geduld. Galasiërs 5 vers 22, dis ook een van die vrug van die Gees, waar ons moet geduld aan die dag lê. En hoe kry ons meer geduld? Ons word getoets daarin. Ons gaan moet aan die lang ry staan, want dis die enigste manier hoe ons geduld gaan leer. Ons gaan moet die ou hê wat voor ons inry, en ons moenie vir hom so verduidelik nie, want ons moet leer. Ons geduld leer. Dit is die eksamen wat ons skryf, om geduldig te kan raak. Ons moet dit ervaar. So, dit is die kwaliteite wat God sê, wat ons moet aantrek. Dit is die klere wat ons moet aan hê, dat wanneer iemand na ons kyk, om te kan sien, hier is iets anders. En Jesus het elke een van daardie kwaliteite vir ons kom wys toe hy hier op aarde is. Ek dink spesifiek aan die heel eerste een van innerlike ontferming, en dit het my so diep in my lewe al geraak, daai waar Jesus, die enigste 2 woordjies in Johannes, waar hy sê, in daai vers sê, Jesus wept. Jesus het gehuil,
met Lazarus. En ek het dit ervaar met my pa en ek het dit al vertel, maar ek het net vanoggend gevoel ek gaan dit weer noem, want dit was vir my so kosbare oomblik waar ek besef het iets van die deernis wat Jesus vir ons het. Is toe my pa die dag begrawe word en dit was 'n potblou lig geweest. Daar was 'n pragtige sonskyn, ligblou lig geweest. Daar was nie 'n wolkie in die lug nie en ek het om die kerk gestap gekom. En daar was ook nie 'n boom naby waar daar 'n bietjie 'n druppeltjie kon, maar toe ek om die kerk gestap kom en ek is in my eie wêreld, toe val daar 'n druppeltjie op my wang. En daai oggend het dit vir my gevoel asof Jesus huil saam met jou vanoggend. En dit het vir my die deernis van Jesus, toe hy gehuil het oor Lazarus, het ek besef, hy het soveel deernis met ons. Hy sien as ons swaar kry. Hy bemoedig ons nie omdat dit sy werk is nie, maar oor hy vir ons so lief is. Oor ons vir hom so kosbaar is, en hoe is ek en jy met mekaar? En dis makliker in die kerk, maar wanneer ons daar buite is, en iemand kry swaar, kry ons saam swaar. Of nee, die ou is presies waar hy is, hoor, weet julle wat het hy gemaak? Kom hoor net sy storie. Doen ons dit? Ja, ons sê nie, ag weer, die ou, hy sal net bly waar hy is, hoor. En dis sy eie skuld. Ja, dit is partykeer hulle eie doen, of 'n persoon, of my eie toedoen, dat ek is waar ek is. Maar is dit deernis waarmee ek hierdie behandel? Is dit, Here, wys my hoe moet ek nou optree, om hierdie baadjie van innerlike ontferming aan te trek, in hierdie situasie. Want sien, baie keer ons as vrouens, ek weet nie of mans ook so is nie, maar ons as vrouens is baie keer, kom staan jy daar voor jou kas, en dan kom laai jy daai hele klerekas, is eintlik verskriklik irriterend, want dan moet jy nou na die tyd jou hele kas oorpak, want nou trek jy die baadjie aan, en jy sien, ag, kyk hierdie vetrol hier, ag nee, hierdie gaan nie werk nie, gooi hom maar op die grond, op die bed neer, dan is die volgende een, okay, dan is nou 'n baadjie, nou moet ek die serp kies, okay, ek het nou 20 serpe, hierdie een, ja nee, maar hy moet nou presies so lê, want die kleur, moet mens nou kan sien, saam met die blou, dit moet nou presies werk, so doen ons hierdie tipe van goeders, en is ons besig met al hierdie kleur, so dis eintlik irriterend baie keer om aan te trek. Partykeer wens ek, as ek in die oggend opstaan, kan ek nie net in my nagklere bly vandag nie, of, ek wens net, dis nou al 'n halfuur later, dat ek net klaar aangetrek het, en make-up op die gesig gesit het, dat ek net bietjie kan aangaan met die lewe, hierdie is my, half of het my terughou. Nou, ons moet 'n opgewondenheid hê, om elke dag hierdie aan te trek. Ons moet 'n opgewondenheid hê om innerlike ontferming aan te trek. Ons moet 'n opgewondenheid hê om goedertierenheid, vriendelikheid aan te trek. 'n Opgewondenheid om nederigheid aan te trek. 'n Opgewondenheid om sagmoedigheid aan te trek. En 'n opgewondenheid om geduld aan te trek. Daar sy, fantasties, daar is dit nou gesê. So vers 13 lees ons die spesifieke maniere, daar's 5 maniere waarop ons hierdie kwaliteite, hoe dit na vore kom. En dit was my so kosbaar geweest, want dit val weer eens so mooi in ons jaartema, en ons het so rukkie terug, het ons die 2 reeks gehad, 'n preekreeks gehad, oor juis hierdie, en het pastoor gepraat oor vergewe mekaar. En dan is dit so maklik om te sê, ja, maar ek sal vergewe as hy moet net kom sê jammer. En ek het niks verkeerd gedoen, hy moet net kom sê jammer. En dis nie wat ek hier lees nou nie. Hier staan, soos Christus julle vergeef het, moet julle ook doen. Is dit maklik? Nee. Is dit lekker om te hoor jy moet vergewe? Nee, maar jy moet. Dis gehoorsaamheid. As ons wil heilig wees, soos wat Jesus sê, ons is heilig, dan moet ons gehoorsaam wees, en dan moet ons vergewe. So ek gaan dit daar laat, want dis 'n baie moeilike enetjie. Maar, dit kan ons nie alleen doen nie. Ons moet die Here vra. Ek het in my lewe 'n bitterlike moeilike pad oor vergifnis gestap. 4 jaar wat ek probeer het, en dan kom dit by 'n punt, dan sê ek, Here, maar regtig, moet ek altyd die ander wang draai? Ja, jy moet. Bly jy stil, ek sal vir jou veg.
Dis die goed wat ek onthou wat die Here vir my daai tyd gesê het oor vergifnis. Kan ek dit alleen gedoen het? Verseker nie. Daar's nie eers 'n manier nie. Maar kon ek dit saam met hom gedoen het? Ja, verseker. Dis die enigste manier. Daar staan in die boodskap, gee mekaar 'n kans, sonder om mekaar met kritiek uit mekaar te skeer. Dis die verdra mekaar deel. Kyk ook by mekaar se foute verby. Die Here het immers by al julle foute verby gekyk. Daarom word niks minder van julle verwag nie. Sjoe. Tannie, hoekom sê Tannie nie vanoggend eina nie? Want dis 'n eina oomblik. Ek weet ek kan maar vir Tannie Ann so 'n bietjie op die spot plaas, net Tannie. Daar sê in vers 14, en beklee, en hierdie is so mooi, beklee julle dit bo alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Daar staan in die boodskap, tussen die klere wat God vir julle gegee het, is daar 'n kledingstuk wat alles perfek afrond. Dit laat my so dink, ons gaan nou die Engels lees, die Amplified lees van, wrap around you. So wanneer ons nou so koud kry, is eintlik so 'n goeie voorbeeld nou, en eintlik Dion, jy het nou so lekker voorbeeld vanoggend met jou jas wat jy aan het, wil jy nie net opstaan nie, kan ek jou so op die spot plaas. Kyk nou net, wrap around, jy kan sommer sien, hierdie ding is lekker warm. Hy is so lekker om hom gedraai, dankie Josef, daar sy. Ek en Dion het vanoggend gepraat van Josef, Dion is 'n dromer, so nou het hy vandag sy Josef kleed aan, so dis baie spesiaal, dankie Dion, maar so lekker warm soos wat hy dit het, soos ons wat die komberse nou in die winter om ons draai, so moet ons die liefde om ons draai. Dat wanneer iemand na ons kyk, al wat hulle sien, liefde is. Liefde. Jy moet dit oral, altyd en oral dra. Hierdie kledingstuk is die liefde. As julle mekaar lief het, leef julle presies soos God dit wil hê. Liefde hou julle naby mekaar, soos julle veronderstel is om te wees. Ek onthou, toe ons, dit was nou koue, maar dit het my nou daaraan laat dink, toe ek op wat is nou weer daai buitelugskool was in Zastron 1 jaar, toe kry ons verskriklik koud. Ek dink jy het in my hele lewe al so koud kry. Jy trek al jou sokkies aan wat jy het, soos en jy gee nie om hoe jy ruik nie, jy gee nie om hoe jy lyk nie, jy probeer net warm bly. So al my sokkies wat ek het ek aangetrek, en ek het 'n nuwe maatjie gemaak, want sy het 'n verskriklike lekker kombers gehad. So ek en sy het so by mekaar ingehaak in die komberse, so ons liggaamshitte het mekaar, en oral het ons twee so saam gestap, waar ons ook al gegaan het. En dit laat my hier aan dink, liefde hou julle naby mekaar, soos julle veronderstel is om te wees. So as liefde is 'n goddelike karakter. Dit getuig van geestelike volwassenheid. Geestelike volwassenheid beteken nie, ek is al 30 jaar 'n kind van die Here nie. Jy kan jou lewe lank 'n kind van die Here wees. Beteken nie, jy is geestelik volwasse nie. Geestelike volwassenheid is om te groei van kindskap na volwassenheid in jou karakter. Om in gehoorsaamheid te leef. Dis so belangrik. Dit is hoe ek geestelik volwasse word. Om gehoorsaam te wees aan die een wat die opdragte gee. Aan die een wat vir my so lief is, dat hy sy lewe vir my neergelê het. Hy weet, hy het die pad kom stap. Hy het die kennis, hy het die mag, hy is almagtig, hy is God. Hy weet, as ek gehoorsaam is aan dit wat hy sê, deur hierdie woord, dan word ek geestelik volwasse. So, dit getuig ook in hoe ek ander mense hanteer en hoe ek teenoor ander mense optree. Dis seer, dis moeilik, dis sleg om dit te hoor, maar dit is so. Hoe ek teenoor ander mense optree getuig van waar ek geestelik is. Watter baadjie trek ek daaraan? Die Amplified sê, beyond all these things put on and wrap yourself in unselfish love, which is the perfect bond of unity, for everything is bound together in agreement when each other seeks the
worst for each other, dan gaan dit met my goed. Nee, die woord sê hierso, everything is bound together in agreement when each other seeks the best for others. Dis 'n moeilike een die. Dis 'n moeilike een, kom ons wees vanoggend met mekaar eerlik. Ek het in hierdie nag seker 4-5 keer wakker geword en gesê, "Jo Here, dis regtig 'n moeilike skrif wat U vandag vir my gegee het." Want dis seer waarhede om te hoor. Want ons lees hierdie sommer lekker vinnig. As ons hierdie kwaliteite lees, ja nee, dis innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid en lankmoedigheid, en daar gaan ons aan. Maar wow, gaan staan vir 'n oomblik by elkeen stil. Gaan hoor wat is die baadjie wat ek vandag moet aantrek. Gaan hoor, verdra en vergewe mekaar. Gaan besef dat die rabbies gesê het 3 maal is genoeg, en dat Petrus gesê het, ja Here, Jesus, 7 maal gaan ek vergewe in Matteus. En is dit genoeg, Jesus? Nee, sê Jesus. 70 maal 7, dit beteken elke liewe keer. En dis partykeer maklik om die eerste keer te vergewe. Maar as dit nou weer gebeur en jy moet nou weer vergewe. Maar dan is my vraag vir oggend, as ons nou dink aan waar daar gestaan het oor vergifnis, om terug te kom daarna, soos Jesus julle vergewe het. Hoeveel keer het ek al 'n vloekwoord uit my mond uit laat glip, o Here, ek is jammer daaroor en môre doen ek dit weer. Is dit reg? Nee, verseker nie. En Jesus sê ons moet ophou daarmee. Maar doen ons dit? Ja. Soos iemand iets aan jou doen, wat hy weer reeds aan jou gedoen het, dan sê jy, ag nee, ek het hom klaar vergewe daarvoor, maar jy sal my nie glo nie, hy het dit wragties weer gedoen. En dan moet jy hom wragties weer vergewe, want dis wat die Bybel sê. En dan staan daar in vers 15, en laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers, en wees dankbaar. As ek dink aan die vrede van God, dan dink ek aan Openbaring 4, die troonkamer oomblik, waar die serafs en die gerubs om die troon staan en sing, heilig, heilig, heilig. En vanoggend hierdie lied ook wat ons gesing het, is vir my so groot om te besef, you are holy. En daar kom 'n vrede oor my, soos wat die Bybel sê, wat alle verstand te bowe gaan. 'n Rustigheid. Dis 'n totale teenstelling van wanneer dinge by ons chaoties en deurmekaar is. Is dit so? Dit is nie. Ons hardloop en ons is angstig en wanneer ek daar gaan sit by die Here in sy teenwoordigheid, dan is daar 'n totale vrede wat my beetpak. En daai vrede van God is nie 'n afwesigheid van moeilike omstandighede nie. Daai vrede van God is die beheer van God en die verstaan van ek onderwerp myself aan God, want hy is die oppergesag en hy weet die beste. En baie keer wanneer 'n mens so angstig rondhardloop en wanneer ons soek na 'n oplossing en nie weet wat en waar en hoe nie, en ons gaan sit net vir 'n oomblik en sê, hier's my pakkie, Here, ek kom gee dit vanoggend vir U, dan kry jy 'n vrede dat wat ook al gebeur, die Here is in beheer. Hy sal jou nie los nie. So dan is daar nog 2 goedjies. Die woord moet ryklik in ons woon en ons moet 'n lewe van dankbaarheid lewe. Daar staan in die woord, ons moet die woord dag en nag oordink. En eendag stap ek uit my huis uit en ek besef dat wanneer laas het ek dankie gesê? Dankie Here, die Here het my eintlik teruggevat na die oomblik toe ek die eerste keer die sleutel vir my eie huisie gekry het. Daai oorweldigende opgewondenheid, daai dankbaarheid. Wanneer laas was ek weer so dankbaar?
Wanneer laas was ek weer so dankbaar, en ek praat nou oor goeders, maar ek kan praat meer in diepte oor dit wat in die geestelike die Here vir my gedoen het. Maar ek gebruik sommer nou 'n alledaagse voorbeeld net oor goeders. Ek het daai oggend besef toe ek uitstap, hoe het dit vir my gevoel toe ek die eerste keer my blou karretjie se sleutel in my hand gehad het en ek het geweet dis my kar hier en die Here het hom vir my gegee. Ek het gedog is ver bo my vuurmaakplek, maar hy het hom vir my gegee. Hoe dankbaar was ek toe? Hoe dankbaar was ek die eerste keer toe ek besef het, ek wat sondig is, wat so verkeerd is, wat nie enige iets kan doen om by die Here te kan uitkom, behalwe om sy verlossingswerk vir my lewe te aanvaar nie. Daai dankbaarheid. Wanneer laas was ek so dankbaar? Wanneer laas was ek dankbaar gewees om te weet, ek weet nie eers ek haal asem in die aand nie, maar ek staan ver oggend op en ek haal asem. Daar's niks wat ek bydra om dit te doen nie. Ek kry dit by hom. Wanneer laas was ek dankbaar? Of soek ek net altyd meer? Wil ek net altyd 'n beter lewe hê? Wil ek net altyd, ek meet myself aan die wat ek sien, groot kokkedore is in die geestelike wêreld. Here, wanneer sal ek ooit in my lewe daar kom? Wees nie dankbaar vir waar jy nou is. Want gaan kyk waar ek jou gaan haal. Nee? So, ons moet 'n lewe leef van dankbaarheid. En ek sluit vir oggend af. Wanneer ek na al hierdie goed kyk, dan besef ek, daar moet 'n innerlike hartsverandering by my kom. Ek tree anders op, nie oor ek so goed is nie, maar oor ek hierdie baadjies aantrek, wat die Here vir ons gesê het moet aantrek. Ek moet anders lyk, en ek kom weer by die bossie blomme uit. Die lewe is, as ek die Engels kan gebruik, taaf. En ons almal het ietsiekie in ons laaie weggesteek. Maar ons lyk of ons huisie aan mekaar is. Dis nodig dat ons mekaar moet hanteer soos wat Jesus sê. Dis nodig dat ons ander moet hanteer soos wat Jesus hier sê. En dan wil ek net sê die naaste, ons ingesteldheid moenie wees op die aardse dinge nie. Ons ingesteldheid moet wees oor wat Jesus van my dink. Ons fokus moet wees, daar waar ek is Jesus tevrede met dit wat ek nou doen? Is Jesus tevrede met die baadjie wat ek aantrek? Want ek wil hom behaag. Nie enige mens nie. Mense kan ons om die bos lei, ons kan nie vir Jesus om die bos lei nie. Kom ons bid. Koning Jesus, baie, baie, baie dankie Here, dat U vir ons die pad kom stap het, en dat U elke ding wat ons ver oggend gehoor het, dat U dit vir ons kom demonstreer het, Here, oor hoe om dit te doen, en dat ons in hierdie pad kan stap. En ek bid, Koning Jesus, dit is harde woorde vir oggend, maar ons weet dat niks daarvan kan ons self doen nie. Ons kan dit net doen as ons fokus in en op U bly. Ek bid vir oggend dat elke een van ons se fokus op U sal bly. In U naam alleen. Amen.